Stel jou 'n wêreld voor waar elke besigheid besluit word deur akkurate data gestaaf. ERP-platforms bied diverse funksionaliteite wat organisatoriese prestasie aansienlik kan beïnvloed. Maar hoe kies jy die regte een? Kom ons kyk na wat elke ERP-stelsel uniek maak. Implementeringsmodelle wolks. Op perseel, implementeringskeuses, wolk, op perseel of hibriede, beïnvloed direk kostestrukture, toegang op afstand en skaalbaarheidspotensiaal. IT-ontwerp en aanvaarding: intuïtiewe koppelvlakke verminder opleidingsoorhoofse koste en versnel werknemersvaardigheid, aanpasbaarheid en aanpassing, terwyl platforms soos SAP en Oracle uitgebreide aanpassing ondersteun. Bevoordeel oplossings soos NetSuite gestandaardiseerde werkvloeie. Kruisplatform integrasie: topvlak ERP skakel naadloos met derde party instrumente en bestaande stelsels wat ononderbroke data-uitruiling regdeur die onderneming verseker. Die kwaliteit van die instandhouding van die ekosisteem vir verskaffersondersteuning, opdateringsfrekwensie en betrokkenheid van die gebruikersgemeenskap het 'n beduidende impak op die langtermyn lewensvatbaarheid van die stelsel. Vertikale spesialisering: sekere ERPs bied nismodules, vervaardigingsbondelopsporing of kleinhandelvoorraadanalyse vir bedryfsspesifieke optimalisering. Ten slotte, die doeltreffendheid van 'n ERP-stelsel hang af van sleutelkenmerke soos aanpasbaarheid, implementeringsmodelle en sektorspesifieke vermoëns. Organisasies moet hierdie kriteria streng assesseer om die optimale ondernemingsoplossing vir hul unieke operasionele behoeftes te identifiseer. Dankie dat u by ons aangesluit het.